Maar so goed as julle nou voor die hart lyk so 'n bietjie. Daar sê hartlike goeiemôre hier van my kant af, Stanley, by 'n spesiale diens hier op 'n Saterdagoggend. Nou ons is nog in Mosselbaai hierso by die Delport. Nou het al nog voor die roadtrip vir ons gevra rondom gees, siel en liggaam om dit weer bietjie te verduidelik en uit te sorteer. So toe het ons dit goed gedink om so 'n spesiale diens sommer van hier af te hou. Want ons het nou die bord nodig en al hierdie dinge om lekker vir u te kan verduidelik. En so vanoggend gaan ek so 'n bietjie prakties vir u verduidelik rondom gees, siel en liggaam, dat ons dit kan verstaan, want as ons dit nie verstaan nie, is daar soveel dinge in die evangelie wat vir ons onduidelik is en dan het ons ook onvrymoedigheid in baie dinge. Nou ja, terwyl ons vir almal wag om lewendig in te skakel, gee ons hierdie geleentheid om die boodskap te deel en ons gaan dit ook nou doen en ons gaan na 'n lekker lied luister wat die Here gisteraand met Karen gehelp het om vir ons te skryf rakende hierdie diens. Adam was siel in die begin. Hy ontvang die asem van lewe. Eva word uit die rib van hom geskape. Sonde kom in en verwoes die eenheid tussen hulle en God. Hulle word uitgedryf uit God se teenwoordigheid, vasgevang in duisternis. God skape vir hulle aardse liggaam, verbind dit aan hulle siel. So kon daar redding kom vir die siel wat onder die mag van Satan was. Hulle word uitgedryf uit God se teenwoordigheid. Elkeen moes hel toe gaan tot Jesus kom. Hy gaan in die hel en verlos die regverdiges van die gevangenis. Lei hulle uit na die paradys. Die siel kan nou weer gered word en verander na God se beeld. Met die asem van lewe wat ons ontvang met ons wedergeboorte, dan word ons gees, siel en liggaam wat onberispelik voor hom moet wees. Redding van die siel deur Jesus Christus, sy offer vir ewig, vry van die sonde wat vervloeking bring. Terug in God se teenwoordigheid as die mens hom bekeer. Gees, siel en liggaam onberispelik voor hom vir altyd. As hy goeiemôre as jy nou eers ingeskakel het, dis 'n spesiale uitsending vandag, Saterdagoggend. Ons is nog hier so in Mosselbaai by Pierre en Riet en Rika en Klein Fransie en ons saai vanoggend uit en ons gaan 'n kwessie bietjie weer bespreek en uitklaring gee rondom gees, siel en liggaam. Nou vir 'n kind van die Here is dit belangrik om te verstaan wat is gees, siel en liggaam, sodat jy ook vrymoedig kan wees en baie dinge in die evangelie kan verstaan. Nou, as 'n mens dit nie verstaan nie, is daar baie dinge wat onduidelik is en 'n mens is ook dan geneig om die evangelie net vleeslik te interpreteer en vleeslik te vat. Daar is vleeslike dinge en daar's geestelike dinge en ons moet die verskil tussen al hierdie dinge verstaan. Nou natuurlik, om dit uit te sorteer, moet jy reg teruggaan na die begin toe. En baie meer kinders van die Here sê, nou waarom het ons die Ou Testament? Jy het juis die Ou Testament om gees, siel en liggaam te begin verstaan. Natuurlik gaan jy nie alles in die Ou Testament rakende gees, siel en liggaam verstaan nie, maar daar is vir ons 'n fondament gelê. En soos wat ons oorbeweeg na die Here Jesus Christus toe met sy leringe toe hy gekom het, toe raak gees, siel en liggaam vir die eerste keer werklik duidelik. Ja, so wat in die Ou Testament was Jesus nog nie geopenbaar in die vlees nie, hy was nog nie daar gewees nie. Die godsdienst was vleeslik, materialisties van aard gewees. Daar was nie verlossing vir die mens se siel gewees nie, ensovoorts, en dit is waarom die Here Jesus Christus gekom het, sodat ons siele uit die mag van Satan verlos kan word. Dit is die belangrikste en dit is nou die liedjie wat ons so pas na geluister het, wat my vrou gisteraand geskryf het. Dit was hier na 12, toe is hy nou eers klaar en reg. So ons prys die Here dat hy vir haar die wysheid gegee het om dit wel te kon doen. Ek was so opgewonde te hoor, "Wow, hier kom my liedjie vir vandag se spesiale uitsending." Nou ja, voor ons daarby gaan uitkom, wil ek net lekker saam met julle bid en dan gaan ons voort met hierdie diens vanoggend. Hemelse Vader, ek wil vir U baie dankie sê vir die liefde, genade, barmhartigheid en heerlikheid. Dankie dat ons vandag voor die aangesig van U kan wees in die teenwoordigheid van U. En dit is altyd so mooi om te dink, Vader, daar's nie 'n dag gekoppel aan wanneer ons moet saamkom en hoe ons moet saamkom en waar ons moet saamkom nie. Daar's nie voorskrifte vir dit presies nie, Vader. Maar wanneer ons so saamstem en ons is saam as broeders in 'n eenheid met U, dan is ons 'n eenheid met mekaar en dis wat U woord vir ons mooi leer. Dan is ons in hierdie hemelse plek, in jou binnekamer. Vader, U woord sê moenie die onderlinge byeenkomste versuim soos baie die gewoonte het nie. Dan dink ons altyd net in 'n fisiese gebou, 'n fisiese kerk. Vader, maar wanneer ons bid, wanneer ons voor die teenwoordigheid van U is, en dis eintlik altyd, dit moet 24 uur wees. Dan moet ons nie versuim om in die teenwoordigheid van U te wees nie. Ons moet ons gebedslewe uitsorteer, waar ons U woord bestudeer en lees, ons gedagtes by U woord kry, ons daaglikse lewe, ons besluite, Vader, want ons siel is in hierdie hemelse plek, hierdie hemelse vergadering. En partykeer is dit asof ons met ons eie gedagtes onsself afsny en onttrek uit daai hemelse vergadering uit. Vader, en vandag wil ons bymekaar kom as gelowiges om mekaar te versterk en te bou. Maak nie saak wat se dag dit is nie, Here, sodat ons weer eens herinner kan word aan die woord en so ook ons gedagtes kan kry by die regte plek, dat die woord ons siel kan reinig. Vader, help my ook vir die aanbieding doen, dat ek dit sal doen, Vader, in die wysheid en die krag en in die heerlikheid van U, in Jesus se naam. Amen. Daar sê, loof die naam van die Here van die leerskare. Julle moet net vir my sê is die sein en al die dinge daar reg by julle, want ek moes nou 'n hele ander setup gedoen het om net hierdie woorde vir julle reg te kan wys. So ek sit nou hier met twee fone, dis 'n hele storie, tegniese storie. Daarmee het ek ook gesit tot na 12 gisterand terwyl Karen liedjies geskryf het. Maar ek dank die Here, hy het ons gehelp tot dusver. Hou dit, tot dusver werk dit. So help my ook net daar by die huis. Ek kan nie kommentare dophou nie, so hou maar dop as daar mense iets sê en so aan. En as daar iemand 'n vraag is, asseblief chip in, sê hoorie, daar's 'n vraag. So asseblief, in die kommentare, vra sodat ek ook kan dit ook kan beantwoord, dat jy ook sekerheid kan kry. Nou ja, as dit kom by gees, siel en liggaam, is daar 'n geweldige verwarring. Want daar's baie denkrigtings daar buite. Wat is jou geestelike liggaam? Wat is jou gees? Wat is jou siel? Wat is jou liggaam en al hierdie dinge? En nou omdat die mens nie verstaan daar's net 'n geestelike wêreld en net 'n materiële wêreld nie, wil hulle dit opdeel in allerlei tipe dimensies en vlakke en ek weet nie wat se goeters alles nie. En daar is 'n eenvoudige skriftuurlike antwoord en ek besef al hoe meer soos ek my vrou bedien en goeters, omdat die mens die evangelie so eenvoudig is en dit is wat Paulus ook besef het soos wat hy in sy sendbriewe geskryf het. Omdat die evangelie eintlik so eenvoudig is, verwerp die mens dit. Want hy wil dit iets meer maak as wat dit is. En God is wat hy is en hy het dit aan ons oorgedra en al wat ons moet weet, daar's 'n hemel, daar's 'n hel en ons moet hemel toe gaan en nie hel toe gaan nie. Daarom het ons 'n Bybel sodat ons prakties kan leer en kan verstaan hoe om ons lewe in te rig, hoe om dinge te verstaan sodat ons God se koninkryk kan ingaan. Dit is die mees basiese boodskap wat ons kan oordra. Nou ja, as ons heel eers gou spring hier na 'n Nuwe Testamentiese skrif toe, dan gaan ek heeltemal terug gaan na Genesis toe en my vrou het 'n exciting ding gister genoem wat ek ook met julle gaan deel. En dit kan sommer vir ons duidelikheid gee oor geweldig baie dinge. Dis nou in 1 Tessalonisense. Ek gaan net hierdie een skrif lees net om julle in die prentjie te bring van gees, siel en liggaam. Dan gaan ek 'n skrif in Markus lees en dan gaan ons terugspring na Genesis toe. Nou die heel eerste skrif is 1 Tessalonisense 5 vers 23. Dis nou lekker hierso. Ons is nou lewendig. Pierre is hierso. Hy sit gou vir ons die skrifte op. So teen die tyd wanneer jy die skrif op die skerm kry, dan is hy al klaar daarso, want hy is sommer lewendig saam met my. Ons is in dieselfde tyd geleef. Okay, 1 Tessalonisense 5 vers 23. 1 Tessalonisense 5 vers 23. En mag hy, die God van vrede, julle volkome heilig. Dit is nou waar vrede inkom, né? That's amazing. Die God van vrede julle volkome heilig maak en mag julle gees en siel en liggaam geheel en al onberispelik bewaar word by die wederkoms van ons Here Jesus Christus. So nommer 1, die eintlike boodskap hierin is die oorhoofse boodskap, al verstaan jy nie gees, siel en liggaam nie, jy moet heilig wees tot by die wederkoms van ons Here Jesus Christus. Maar ons gaan vandag uitklaar wat is gees, wat is siel en wat is liggaam. Goed. Nou kom ons gaan gou hierso na Markus toe. Baie interessante vers hier ook. Daar's natuurlik in die Ou Testament baie soortgelyke skrifgedeeltes in die Nuwe Testament, maar ek dink die een in Markus vat alles vir ons baie mooi saam. Nou in Markus 12, ek gaan gou kyk van waar tot waar gaan ek lees. Ja, Markus 12 vers 28 tot 30. Markus 12 vers 28 tot vers 30. Goed. Dit is ook 'n herhaling van een van die 10 gebooie. En toe een van die skrifgeleerdes wat bygekom het hulle hoor redetwis en wis dat hulle goed geantwoord het, vra hy vir hom: "Wat is die eerste gebod van almal?" En Jesus antwoord hom: "Die eerste van al die gebooie: Hoor Israel, die Here ons God is 'n enige Here. En jy moet die Here jou God lief hê uit jou hele hart, uit jou hele siel en uit jou hele verstand en uit jou hele krag." Dit is die eerste gebod. Nou hier kom hy en hy praat hierso van hart en hy praat van verstand en hy praat van krag en hy praat van siel. Nou ja, ons gaan dit lekker uitklaar vanoggend. Nou om dit te begin verstaan, en ek besef en dit is wat ek nou so lank hierso op die groen bord, swart bord, groen bord geskryf het, waar ons probleme begin inkom, is omdat ons sekere dinge in Genesis 1 en Genesis 2 nie begryp en nie verstaan nie. Goed. Nou heel eerste, daar is baie beweringe, daar's 'n verskil tussen Genesis 1 en Genesis 2 in die sin dat baie beweer in Genesis 1 het God gesê, "Laat ons mense maak," toe het God mense gemaak, en in Genesis 2 het hy gesê hy maak Adam en Eva, toe het hy eers vir Adam en Eva gemaak. So dit is asof God mense gemaak het en ook op 'n stadium Adam en Eva wat net in die tuin van Eden was. Ons gaan daarna kyk vanoggend. En dan die groot sy van die saak, en ek dink dit is die grootste probleem, is juis hierdie gedeelte, die stof. Die mens is uit die stof van die aarde gemaak. En hy sê dit in die begin toe hy Adam gemaak het. En dan praat hy ook later en die mens gaan terugkeer na stof toe. Dit is in Genesis 3 vers 19. Nou omdat ons stof in beginsel, daai stof, nie verstaan nie, interpreteer ons die Bybel heeltemal verkeerd. Goed. En dit is waar baie vleeslike en snaakse leringe kom rondom die tuin van Eden, die mens, gees, siel, liggaam ensovoorts. Dan ook naaktheid. En ons het nou so rukkie terug het ons 'n bietjie oor naaktheid gepraat. Adam en Eva was naak gewees en hulle het hulle self nie geskaam nie. Wat is daai naaktheid? En dan natuurlik gaan ons die hele kwessie uitklaar van gees, siel en liggaam. Goed. So nommer 1 wat ons moet verstaan, is stoflikheid. Kom ons kyk gou na stoflikheid. Die heel eerste punt. Of nee, kom ons kyk eers, sorry, eers na die verskil tussen Genesis 1 en 2. Lyk vir die hele tyd of ek net daar opskrif geskryf het. Nou, wanneer ons kyk na Genesis 1 en 2, kom ons klaar dit gou vinnig uit. Nou ons lees hierso in Genesis 1 hoe die Here die aarde en die hemele en alles gemaak het, en nadat hy dit aanvanklik gemaak het, was dit eers woes en leeg en daar was duisternis op die aarde gewees. Okay, dit was nommer 1. En daarna, en soos wat daar so in die gees van die Here het op die aarde gesweef, en toe het uiteindelik die wat ons nou vandag ken, nie die sewendag skepping nie, die sesdag skepping, want God het mos die sewende dag gerus. Dit is wat ons nou in die woord lees. Goed. Toe het hy op 'n stadium die graspruitjies gemaak, die plante, die bome, en die aarde het nou hierdie graspruitjies voortgebring ensovoorts, en dit was aand en dit was môre, die derde dag. Goed, so die derde dag, nadat die droë grond en alles na vore gekom het, het God besluit hy gaan bome maak en plante en al hierdie mooi dinge. En dis net logies, niks kan lewe as daar nie ten minste iets is vir hom om van af te lewe nie. Goed. Dan kom hy verder en hierso van vers 26 af, dis nou dag 6, het God die mens en diere gemaak. Nie net die mens nie, maar die diere dieselfde dag gemaak as die mens. Goed. Nou spring ons oor na Genesis 2 toe en dit is nou waar hierdie verwarring kom. Vir juis vers 4 is die verwarrende gedeelte. Hy sê dit is die geskiedenis van die hemel en die aarde. Dit is die geskiedenis van die hemel en die aarde toe hulle geskape is. Die dag toe die Here God die aarde en die hemele gemaak het. So hier is ons baie duidelik dat hy praat nie van 'n ander skepping as die skepping van Genesis 1 nie. Wat gebeur met Genesis 2? Hy sê vir ons en hy gee vir ons detail oor dag 3 en oor dag 6. Dis al. Goed? So wanneer ons hierso begin lees vanaf vers 5, sê hy gemaak het, was daar nog geen struike in die veld op die aarde nie en geen plante van die veld het nog nie uitgespruit nie, want die Here het nog nie laat reën op die aarde nie en daar was geen mens om die grond te bewerk nie. Nou wanneer ons in Genesis 1 lees op dag 3, was daar nog geen plant in die droë grond was sigbaar, daar was 'n skeiding gewees ensovoorts. Maar 'n mis het opgetrek uit die aarde en die aardbodem bevogtig. Nou, toe die aardbodem bevogtig was, toe die plante begin groei. So dit elimineer al klaar die ding. Wat was eers, die boom of, soos hulle sê, die hoender of die eier? God het die hele wêreld, was daar saad in die grond gewees. En toe die mis opgetrek het, toe het alles begin groei. So al wat Genesis 2 begin doen, hy beskryf vir ons in Genesis 1 is net so oorsig. Okay, dis wat die Here elke dag gedoen het. Ek meen, ons lees koerante en feitelike artikels ook met hierdie oogpunt. Die ou skryf vir jou 'n oorsig om jou aandag te kry. Okay, dit is min of meer wat ons nou verder gaan behandel. En dan begin hy nou meer detail en vleis te gee in elke aspek. En dis presies dieselfde. Dit is niks anderste as net dit nie. En dit is hoe eenvoudig die woord is. Mens hoef regtig nie baie geleerd te wees om dit te verstaan nie. Dis al klaar dat ek nou sê dis die geskiedenis van dit. So hy verwys terug na die eerste dag, na die eerste hoofstuk. Dis reg, ja. Dis presies wat Karen sê. Omdat hy gesê dis die geskiedenis, sluit hy presies aan. So hy praat nie nou van 'n ander iets nie. Hy praat nog presies van dieselfde hemel en aarde. Dit is die geskiedenis. Nie nog ene nie. Goed. Nou op dag 3, toe die Here, nou lees jy vinnig, okay, op dag 3 is die boom en alles het voortgekom. Nou lees jy in Genesis 2, o, die saadjie was eerste, aarde is bevogtig en alles het begin groei. Goed. Nou kom ons by dag 6 uit. En dit is nou waar ons optel by vers 7 in Genesis 2, waar hy Adam gemaak het. En die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde en in sy neus die asem van lewe geblaas, so het die mens dan 'n lewende siel geword. En toe die Here 'n tuin geplant in die ooste van Eden ensovoorts. Ek gaan nie op daai geskiedenis aan nie. Ons wil bly by gees, siel en liggaam. Nou hierso lê die probleem. Nou verduidelik hy vir ons wat het hy heel eerste gemaak op dag 6. Hy het die mens eerste gemaak. Soos wat dit aangaan in Genesis 2, begin jy te lees hier vers 18 dat die Here vir die mens 'n hulp wou gemaak het. En hy het hom na al die diere, toe formeer hy die diere en hy het al die diere by Adam verbygebring. En hy het gesien daar's geen dier wat 'n hulp vir Adam kon gewees het nie en uiteindelik het hy die vrou gemaak en hy het uit die rib van die man het hy die vrou gemaak. En die woord sê vir ons so mooi, en hy het dit met vlees toegemaak. So, kom ons lees gou dalk net hierso vers 21 tot 24 van Genesis 2. Vers 21 tot vers, nee, 25, nou ja. Genesis 2 vers 21 tot 25. 21 tot 25 van Genesis 2. Toe die Here God 'n diepe slaap op die mens laat val, terwyl hy slaap, het hy een van sy ribbebene geneem en die plek met vlees toegemaak. En die Here God bou die rib wat hy van die mens geneem het tot 'n vrou en bring haar na die mens. Toe sê die mens: "Dis nou eintlik vlees van my is eintlik been van my gebeente en vlees van my vlees. Sy sal man genoem word, want sy is uit die man geneem. Daarom sal die man sy vader en moeder aankleef en sy moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle sal een vlees wees. En hulle was albei naak, die mens en sy vrou, maar hulle het al nie geskaam nie." So ons gaan praat oor die naaktheid ook. Hulle was naak geweest, maar hulle het hulle self nie geskaam nie. Nou kom ons kyk heel eers na stoflikheid. Dan net nommer 1, die Bybel sê nie Adam is gemaak uit die grond van die aarde nie. Hy is gemaak uit die stof van die aarde, the matter. Engels praat hulle van matter. Nou ook as jy kyk in die astrologie, in die ruimte, dan praat hulle ook van ruimtestof. Goed, so dis nie fisiese grond nie. Dis die molekules waaruit alles bestaan. Dit is stof. Goed. Want daar is gedeeltes en die gewilde interpretasie van Adam is, hy praat van red en so hulle is 'n verwysing na die rooi grond, maar nou sit ons met 'n krisis. Nie al die grond in die wêreld is rooi nie. Daar's wit grond, daar's sanderige grond, daar is swart grond, daar is kleigrond. So uit watter grond is hy nou uiteindelik gemaak? Maar hy praat van stof. Selfs die grond is die stoflikheid van die aarde. Die water is die stoflikheid, the matter. Alles bestaan uit 'n sekere tipe stoflikheid uit. Goed. En dit is waaruit Adam gemaak is, uit die stoflikheid van dit wat God die aarde van uitgemaak het. So God het die aarde, die hemel en die aarde en alles gemaak en daar is 'n sekere stoflikheid, molekules, alles samestelling. Nou die wetenskap kan vir jou mooi verduidelik uit wat bestaan alles en gas en vaste stof en vloeistof en al hierdie slim woorde ensovoorts. Ek wou in my lewe chemiese ingenieur geword het, maar toe kom ek agter dis nie so 'n maklike ding nie om al daai elemente bymekaar te kry en so aan. So daar's geweldig baie elemente in hierdie wêreld en dit is stof, dit is matter. So die siel was gemaak aanvanklik uit 'n matter, die stoflikheid van dieselfde aarde as wat ja, vanuit dieselfde aarde. Goed. So God het nie iets die Adam gemaak uit iets anderste en hom na hierdie aarde toe gebring nie. So die stoflikheid wat God gebruik het om die aarde in die begin te maak, daai stoflikheid het hy die siel ook van gemaak. Goed, dis nommer 1. Nommer 2 is in die begin, voor daar sonde gekom het, was alles volmaak. Dit was perfek, daar was nie sonde gewees nie. So die hemel en die aarde en alles was sondeloos. Sy siel was gemaak uit sondelose stoflikheid. Goed, nie uit die grond, die fisiese grond en die sand nie. Uit die stoflikheid. En so het God vir hom 'n siel gemaak. Nou siel nommer 1 is jou geestelike liggaam. Dit is geestelik van aard. Onthou net, daar was nog nie sonde gewees nie. Alles was perfek. Goed, die woord sê en God het alles perfek, goed en volmaak gemaak. Nou ja, kom ons vee gou ons bord bietjie af en dan praat ons 'n bietjie verder hier uit ons bord uit. Kom ons vee net hierso af. Mevrou, jy moet my, as ek hier ietsie 'n punt vergeet, asseblief help my, Riet en Peer. Laat ons net hierso op 'n punt bly en aangaan daarmee. Daar sy. Goed. So wanneer ons kyk na die aarde in die begin. Goed. Dit was sonder sonde. Dit is nou die aarde. Kom ons maak hom sommer net A vir aarde. En God het vir Adam gemaak uit dieselfde stoflikheid as waar die aarde, dis nou die son, die maan, die sterre, alles uitgemaak is. Goed. So God het nie, daar was nie soos wat die mense beweer, daar moet lewe wees op 'n ander planeet en al hierdie tipe van goeders nie. So Adam is nie gemaak van something else en toe hiernatoe gebring nie. Goed, so dit is alles in die geestelike wêreld. Dis voordat sonde bestaan het, want God kon met Adam gewandel het en Eva natuurlik toe nou Eva geskaap het. So hulle was in 'n volmaakte staat. En dit bring ons net gou vinnig by die punt uit van naaktheid. Nou as ons kyk na naaktheid, kom ons kyk gou na naaktheid. Hulle was naak geweest. Onmiddellik dink ons aan die aardse liggaam kaal. Goed. Maar naaktheid, want hulle het hulle self nie geskaam nie. Is dit, ek dink nou net in die Engelse woorde, pure, dit is rein, rein, rein. Dit simboliseer reinheid, 'n nuwe lewe. En ek meen, is net logies. God het nou vir die eerste keer vir Adam gemaak en Eva gemaak en hulle was rein geweest. Daar was nie sonde nie. Daar was niks in hulle en wat hulle gedoen het wat hulle nodig gehad het om hulle vir God te skaam nie. Die oomblik toe hulle gesondig het, het hulle weggekruip vir God. Toe was hulle skaam gewees. Hulle het hulle reinheid verloor, hulle het hulle opregtheid verloor, want hulle onthou net, hulle was nuwe skepinge. Hulle was letterlik nuut, brand new, pure, naak. Nou wanneer jy jou hart vir die Here gee, word jy ook weer rein. Jy word soos 'n maagd. So jy begin ook nuut. Die dag met jou wedergeboorte het jy geestelik nuut begin. Goed. So dit is nou nommer 1. So dit is wat naaktheid beteken. Dit beteken nie sonder klere nie. Dit beteken rein, skoon, pure, soos 'n maagd, 'n virgin. Okay. En dis wat die woord sê, as jy jou hart vir hom gee, dan word jy 'n reine maagd. Dit is kan ons nou so mooi lees in 2 Korintiërs 11 vers 1 praat hy daarvan, en hy woord praat mos so van die vyf wyse en die vyf dwaase maagde. Ander woorde, kinders van die Here, mense wat op 'n stadium hulle harte vir die Here gegee het. So dit is nou ja. Staan ook net daar nou, hulle was nou siel en die siel het nie geslag nie. Yes. Okay. En toe die Here op 'n stadium vir Eva gemaak. Goed, uit die rib van Adam uit. Okay. Hoe teken mense 'n dogtertjie so, né? Nee, hulle het nie kleertjies gehad. Hulle het nie kleertjies gehad nie, maar net ter wille van, okay. So en ja, eintlik moet ek dit glad nie doen nie. Ja, want in die begin was hulle albei man. Hulle was man en manin. Hulle liggame was dieselfde gewees. Goed. Dit was 'n man en hierdie was net manin gewees. Goed, ek gaan nou nie die hele woord weer uitskryf nie. So dit was man en dit was manin gewees. Goed, dis wat die Here in die begin geskaap het. Eers na die sondeval het Adam vir gesê dit is nou Eva. Goed. Eers na die sondeval het die manin 'n ander naam gekry, naamlik Eva. Goed. So nou hierso was hulle siel. En die woord van die Here sê vir ons hy het die asem van lewe in Adam geblaas. Nou wat is die asem van lewe? Dis die gees van die Here. Nou kom ons kyk gou in die Nuwe Testament, kry ons klarigheid daaroor. En kom ons spring gou oor hier na Johannes, dis Johannes 20. Ek dink is 22, ek wil net gou my presiese vers gou kry. Johannes 20 vers 22, ja. Johannes 20 vers 22. Dit was nadat Jesus uit die dode opgestaan het ensovoorts en hy aan sy disippels verskyn, en op 'n stadium gebeur die volgende. En nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. So hy het op hulle geblaas. Nou ons lees eers in die Nuwe Testament dat God het alles deur Jesus gemaak. In die Ou Testament is daar wenke, as ek dit so kan stel, soos die wysheid en hoe hy 'n kunstenaar was naas God ensovoorts. Nou praat hy nou van die Here Jesus, maar hulle kon dit nie begryp het nie. Nou in die Nuwe Testament lees ons dit is die Here Jesus Christus. So die Here Jesus het op hulle geblaas, want in die begin toe God alles gemaak het, het hy alles deur Christus gemaak. En God het die asem van lewe deur Jesus in Adam geblaas. Goed, so dis die gees van die Here wat in Adam se siel ingeblaas is, wat hom 'n lewende siel gemaak het. Goed, dit het gemaak dat hy in die beeld van God is, want ons lees dat die Here het gesê, kom ons maak mense na ons beeld en na ons gelykenis, en om na die beeld en gelykenis van God te wees, het jy sy gees nodig om jou soontoe te verander. En dis wat in die begin gebeur het. Die feit dat hulle die gees gekry het, sê vir ons dat in die begin, die gees wat hulle gekry het, het hulle verander in die beeld en in die gelykenis van God en van die Here Jesus. Natuurlik toe die Here vir die manin gemaak het, was sy weer in die beeld van Adam, en Adam was in die beeld van God, so beide die gees van die Here in hulle siel gehad. So hulle was lewende siele. So op hierdie stadium was hulle nog net 'n geestelike mens gewees. Geestelik, sonder aardse geslag. Siel het nie aardse geslag soos die mens nie. En dit is wat die Here Jesus gesê het. In die opstanding in die ewigheid is die mens soos die engele van God. Die engele van God het nie geslag nie. Hulle het nie menslike geslag soos ons nie. God het nie menslike geslag soos ons nie. Jesus het nie menslike geslag soos ons nie. Niemand in die hemelse wêreld het 'n menslike geslag soos ons nie. God word uitgebeeld as manlik, want manlik is autoriteit. Dit is gesag. Goed, dis al hoekom dit manlik is. En in die gees, dis wat ons lees nou verder in die woord van die Here ook. In die Here is daar nie man en vrou nie. So my vrou se siel en my siel. Sy het nie 'n vroulike siel en ek het 'n manlike siel nie. Ons siele in die geestelike wêreld lyk dieselfde. Dis ons aardse liggame wat wel verskil wat die geslag aanbetref. Goed, so dit is belangrik om te verstaan. As jy dit al klaar kan begin begryp, dan kom jy nou al baie ver om baie dinge in die woord van die Here te verstaan. So in die begin was daar geen geslag nie. Nou sê jy vir my, maar Stanley, die Here het gesê hulle moet vermeerder. Ja. God het Jesus gemaak, hy het die engele gemaak, hy het die mens gemaak en hy het hulle geskep, hy het hulle voortgebring. En daai opdrag het hy vir die mens ook gegee. Bring voort, vermeerder. Nie met geslagsgemeenskap nie. Onthou net, hulle was in die beeld en in die gelykenis van God met die gees van die Here in hulle. So hulle die gesag en die autoriteit ontvang by God die Vader deur Jesus Christus om te kon skep soos wat hulle geskep het. Dit is, ek dink nou kan ons iets verstaan hoekom God soveel tyd en al menslik gesproke moeite insit om die mens se siel gered te kry, want hy het die siel anders te gemaak as die van engele. Goed. En dis hoekom die mens in sy hart altyd voel, hy wil altyd vooruit gaan, hy wil altyd skep, hy wil altyd dinge doen, want dit is deel van sy wese reg van die begin af. Goed, na die sondeval het dit natuurlik voortgegaan, ons gaan nou daaroor praat. So, dit is nou nommer 1. So hier was hulle nog net siel gewees. Goed. Maar nou sê vir my die woord sê hulle was vlees en bene. Dis nou al hierdie dinge wat nou verwarrings veroorsaak. Hulle was nou vlees en been of vlees en been gewees. Al wat vlees en been vir ons sê, dat die hemele het werklike substansie. Dit is 'n tasbare wêreld. Jy kan aan dit vat as jy nou byvoorbeeld in die hemel sal kom. Jy kan in 'n engel vat, 'n engel kan in jou vat. Jy kan in jou mede sielsgenoot, as ek dit so kan stel, kan jy vat. As daar 'n boom is, jy kan aan die boom vat. As daar water is, jy kan dit drink. As daar vuur is, wat die vuur ook al doen, ek weet nie presies lekker alles nie. Dit is vir ons partykeer so, die hemel is vir ons so groot, ons verstaan nie lekker nie. Partykeer is daar vuur en vuur verteer nie en die ander keer verteer hy. So mens verstaan nie altyd die dinge presies nie, maar dit is 'n tasbare wêreld. Soos die woord praat van die goue wierookbakke, die engel het die bak gevat. Hy het nie deur hom gevat nie. Hy het fisies aan hom gevat en hy het hom opgelig en as 'n altaar en al die klas van ding. So dis al wat vlees en been vir ons sê. Daar is substansie. Dit is nie deur 'n wêreld van deursigtige spooke nie. Nou Jesus het dit kom demonstreer na sy opstanding gesê, kyk, ek het vlees en bene, gees. Nou wat het hy bedoel by 'n gees? Hy het bedoel dis soos wat ons hierdie mitiese spooke het. Hy is nie 'n mitiese spook nie, maar ek is 'n werklikheid in God se koninkryk en ek kom wys dit vir julle, ek kom manifesteer dit vir julle dat julle kan sien dat die koninkryk waar ek is, het ook 'n werklike substansie. So vlees en been sê net vir ons dit is 'n tasbare wêreld, maar dit is geestelik van aard. Goed. Ek dink ons is tot op hierdie punt. So hulle is geestelik, daar is nie geslag nie en dis al hierdie dinge wat ons nou moet verstaan. Nou is hulle gees sonder sonde en mannin en man en mannen gaan aan en hulle bewerk die tuin. En die mens is gemaak uit die stof, dieselfde stoflikheid as wat die aarde en die sterre en almal gemaak is. Want tot vandag toe kan die wetenskap, ek weet nie hoe hulle dit bewys en nie bewys nie, moenie my vra nie, ek is nie wetenskaplike nie. Daar is stoflikheid wat in die mens is, kan hulle tot in die ruimte kry. Goed, dieselfde tipe elemente. Ek meen as jy net vat wat se tipe vitamines en alles in jou liggaam is, dit is in ander elemente in die aarde ook, sodat jy baie keer sekere goedes kan eet om sekere vitamines en minerale in te kan kry, want daai minerale is in daai plant of wat die geval ook al mag wees. Net om vir jou te wys, net om vir jou by die prentjie uit te bring. Dit gaan oor die stoflikheid, dit gaan nie oor die grond nie, die fisiese grond nie. Goed. Nou die mens op die punt gekom en hy sondig. Goed. Nou is hy op hierdie stadium, is hy siel, want siel, ek skryf nou hier sommer oor dinge en goeders. Kom ons kyk. Nou is die mens op hierdie stadium siel. En omdat hy 'n lewende siel was, het hy die gees van die Here in sy siel gehad. Goed. So hy is nou siel plus gees. Right. Dan dis die asem van lewe wat hy sy siel ontvang het. Goed. So dit is wat dit is. Nou is die mens gees en siel, en wat God vir jou ook al gee, is jou verantwoordelikheid, dis jou eiendom, jy moet daarna kyk. En dit is wat ons nou kan verstaan in 1 Korintiërs 5 wat ons nou vroeër gelees het. Jy moet sorg dat jy gees, siel en liggaam onberispelik wees voor die aangesig van die Here. Want jy is aarde, okay, nou, ek hardloop nou, ek gaan nou amper vooruit hardloop, maar nietemin. Goed, so hulle was nou gees en siel. Toe sondig hulle. Wat gebeur toe? Kom ons kyk gou. Toe gaan sondig hulle. Alright. En duisternis kom in hulle hart in, want hulle het geluister van Satan. En die woord van die Here het gesê, die dag as julle gaan eet van die boom van kennis van goed en kwaad, met ander woorde, as julle my ongehoorsaam gaan wees, gaan julle sterf. Onthou net nommer 1, en hier is waar ook 'n probleem kom, siel kan nooit sterf nie. Never ever. Hy kan nie doodgaan soos jou aardse liggaam wat terugkeer na stof toe nie. Siel bly lewe. So wat beteken sterf in God se definisie? Dit is om van hom verwyder te wees. Dis hoe Satan. Hy is die koning van die doderyk. Sy wêreld is die doderyk, waar die dode is. En tog lewe Satan en al sy demoniese magte in daai duister wêreld. Al wat dit beteken is van God geskei. So God se lig is nie meer in hulle nie. Goed, so dit is al wat dit beteken. So nommer 1, God het vir hulle gesê, julle gaan van my geskei wees as julle gaan eet van die boom, as julle my basies ongehoorsaam gaan wees. Goed, so dit is die groot sy van die saak. Wat gebeur toe? Toe sê die Here, vervloek is die aarde en al hierdie tipe van ding. En dit is nou hierso waar die krisis inkom in Genesis. En dis in Genesis 3 vers 19. Wat hy hier vir ons sê, Genesis 3 vers 19. En ek wil jou aandag vestig op iets nadat ek hierdie vers gelees het. Genesis 3 vers 19. In die sweet van jou aangesig sal jy brood eet totdat jy terugkeer na die aarde, want daar het jy sy geneem, van stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Nou, baie interessant. Ek weet nie of jy het al opgelet het as jy daar deurgelees het nie. Nadat die Here die mens gemaak het siel, het God nie vir hom gesê hy gaan terugkeer na die stof van die aarde toe nie. Nadat hy gesondig het, toe sê God, dit is wat gaan gebeur. Want toe het God al klaar die plan gehad wat hy gaan doen. So hy het vir hulle iets gesê wat in die toekoms gaan gebeur. Siel kan nie terugkeer na stof toe nie. Dis onmoontlik. Hy bly lewe tot in alle ewigheid. Goed, jou siel kan nooit sterf nie. Hy kan net van God verwyder word en dit is wat God sê, jy sal sterf as jy my ongehoorsaam gaan wees. Jy word van hom verwyder. Goed. Nou sê hy, jy gaan tot stof wees. En net daarna praat hy van in vers 21 hoe hy vir hulle rokke van vel gemaak het. Onthou net, die aarde is nou vervloek. Hy is uit God se teenwoordigheid. God. Ja, okay, sorry, ja. Hierdie selfde aarde, hierdie aarde wat God in die begin gemaak het, daai aarde, daai ene. Daai ene. Hy is nou vervloek. Goed. Daai aarde is vervloek. Dis nie nou 'n ander aarde nie. Dis dieselfde aarde met sy son, sterre, al die dinge. Dis nou vervloek. So daar's nou 'n skeiding en God se lig en sy heerlikheid is nie meer daar soos van die begin toe dit nog sondeloos was nie, want hier is nou sonde in. Goed. En God het gesê die aarde is vervloek, en omdat Adam gesondig het, het God gesê die aarde is vervloek. Gelees deur Genesis 3, dis baie interessant. So dis nou dieselfde aarde, net uitgedryf uit God se teenwoordigheid. Maar soos wat ons gesê het, dit om te verstaan wat die siel is, het God 'n plan gemaak om die mens se siel te red, want die mens se siel is totaal anders te geskape as enige ander hemelse wese. So God moes die siel van die mens uit Satan se mag kom uitred het, en dit is waar die hele geskiedenis begin optel in Genesis. Goed. Toe maak jammer. Toe maak die Here vir die mens rokke van vel. Nou hier is 'n groot verwarring. Die rokke van vel om op hierdie vervloekte aarde te bly wat God in die begin geskape het, en hy het ook nie noodwendig van plek verander nie. Dis net God het onttrek. Daar het 'n skeiding gekom. Ons lees in Jesaja 59. Hy sê God se arm is nie te kort om te red. Sy oor is nie swaar om te hoor nie, maar julle ongeregtigheid maak 'n skeiding. So toe die sonde inkom, het daar 'n skeiding gekom. Dis nie te sê jy is fisies op 'n ander plek nie, daar's net 'n skeiding. Hoe dit presies in die geestelike wêreld werk en hoe dit presies in detail werk, weet ons nie. Ons moet net die beginsels verstaan van dit is wat gebeur het, sodat ons iets kan verstaan van jou geestelike lewe. Goed, om te probeer uitpleis is dit nou daar nêrens is vas opgeteken. Daar's nie 'n kaart vir ons opgeteken nie. Daar's niks van daai dinge opgeteken nie. Ons moet net weet dit is wat gebeur het. Goed. So die oorspronklike aarde is nou 'n vervloekte aarde. Goed, so daar's nou sonde in. Toe is die woord van die Here gesê, nou gaan daar dussels en dorings kom, en as jy net vat, net om te dink as daar dussels en dorings en daai tipe van goedes moes inkom, wat 'n verandering in die biologiese stelsel moes plaasgevind het om al hierdie dinge weer te kon huisves. So in die begin was alles goed en volmaak en nou moet daar iets inkom wat hierdie aarde basies gaan opeet en wat skade gaan berokken. En dit is geweldig om daaraan te dink. Goed. Ek wil net gou-gou Yes. Ons kan ook maar net noem dat die siel het toe nie op die aarde gebly nie. Die siel was in duisternis vasgevang in die geestelike wêreld. Dat is baie belangrik. Dankie, my vrou. So die siel is 'n geestelike wese. So hy is nog in die geestelike wêreld, maar hy is nie meer in God se teenwoordigheid nie. Goed? Net so Satan uitgedryf is met sy rebellie, was hy uitgedryf uit God se koninkryk. So is die mens verwyder uit God se koninkryk uit. Maar hy was nog steeds 'n geestelike wese, sy siel. So die mens was na die sondeval was hy nog steeds net siel en gees gewees. Nog in die geestelike wêreld. Goed. Toe is die aarde vervloek. Toe maak die Here rokke van vel. Right? En hierdie hele plan, ons het nou eendag so mooi daaroor gepraat. Hierdie hele plan was om die siel van die mens te red. Dit is waar dit gaan. Dit gaan nie oor die rokke van vel nie, dit gaan oor om jou siel gered te kry, maar jy het rokke van vel nodig sodat God jou siel kan red. Right. Yes. Dan ek wil vra, kan 'n mens dan sê God het eintlik nog 'n mens geskep? Dis nou waar ek wonder, want as jy nou sê die siel en gees bly waar hy was, maar hy het van vel nog hy dan nog 'n mens geskep is, want daai moet bly. So hy het nie die rokke van vel op daai siel geskep nie. Hy het dit apart geskep wat lyk soos die siel. Dis reg, ja. Ja, dit is interessant wat Riet sê. Sy sê sy dink nou daaraan dat God het eintlik dan nog 'n mens geskep, maar dit is eintlik moeilik om dit so te verduidelik. Anders dan kom jy weer by die punt uit God het mens en mense gemaak. So God het net vir die mens rokke van vel gemaak om aan hom te verbind. So die siel bly in die geestelike wêreld. Yes. God skep 'n rok van vel en hy verbind die twee. Maar die siel bly daar, maar die liggaam bly daar. Yes. En hulle lyk dieselfde. Ja. Want Dis 'n siel. Dis 'n liggaam. Want Jezus het dieselfde gelyk. Ja, kyk, hy het nie Toe hy nie dieselfde want hy het die gate gehad en Maar hulle het hom nie herken nie. Jy sien, hulle het hom nie herken nie, maar ook hy moes in 'n liggaamlike gedaante gemanifesteer het vir hom te wys. Dis soos baie plekke in die Ou Testament waar engele aan mense verskyn het in 'n liggaamlike vorm. En ook toe Jesus, nadat hy opgestaan het uit die dode, kon hy nie meer soos voorheen 3 en 'n half jaar op die aarde bly lewe en eet nie. Vir 40 dae het hy net van tyd tot tyd aan hulle verskyn. Hy het nie saam met hulle vir 40 dae gelewe nie. Want toe is hy al klaar geestesmens. En hy kon vir oomblikke aan hulle verskyn het obviously hy moes 'n sigbare liggaam gehad het om met hulle te kon praat, anders sou hulle heeltyd gedink het hy is 'n spook. En dis hoekom hy vir hulle gewys het ek is vlees en been. Ek is nog steeds dieselfde. Ek is nou net in God se koninkryk, verheerlik sonder sonde, daai tipe van ding. So dit is waaroor dit gaan. So hy het net vir hulle kom wys, hoor hierso, ek is werklik. Die geestelike wêreld is 'n werklike wêreld. Dis nie 'n spooke wêreld nie. Sou Jesus nie in 'n aardse liggaam aan hulle gemanifesteer het nie, kon hulle die uitlating gemaak het dat Jesus is nou, en dit is eintlik maar die ding van allerlei snaakse godsdienste, is hierdie mitiese fantasie wêreld. En ons eintlik het Jesus vir ons kom sê, dis nie 'n fantasie nie. God se koninkryk is nie 'n fantasie nie, dit is realiteit. Dis werklikheid. So nou het die Here vir hulle rokke van vel gemaak sodat hulle op hierdie vervloekte aarde kom bly. Dan het alles gaan daaroor. God het 'n plan gemaak om die siel te red. Ons moet dit nooit vergeet nie. As wat ons net gaan stick by rokke van vel, gaan stick by dit, ons moet die plan sien sodat ons kan verstaan waar gaan alles. Toe het die Here rokke van vel gemaak sodat hy op die einde van die dag die siel wat in duisternis op daai stadium was, uit te kan kry na sy koninkryk van lig toe. Dit was alles deel van sy plan. Ek kan obviously in al daai detail ingaan nie, maar dit is die beginsel daarvan. Toe is die siel, kom ons kry sommer 'n ander kleur hierso. Toe is die siel wat nog in die geestelike wêreld is hy verbind aan die rokke van vel. Daar's net 'n verbind en ons lees in die Ou Testament, hy praat van die silwerkoord ensovoorts. So daar's maniere om dit uit te druk. So elke siel het 'n aardse liggaam. Maar die siel is nie in die aardse liggaam en anyway, hier is die ander ding ook. En hy het hulle dit aangetrek. En ek dink hier lê ook 'n probleem. Nadat hy die rokke van vel gemaak het, het hy hulle dit aangetrek. Nou dit is simboliek. Dis beeldspraak. Want as jy byvoorbeeld kyk, daar's 'n uitdrukking wat hulle sê, jy trek jou stoute skoene aan. Beteken nie letterlik jou skoene is stout nie. Dit sê iets van jou. Jy verbind, jy gaan nou iets doen. Jy verbind jouself. Dit is soos ons is met Christus oorklee. Dis nie Christus wat letterlik 'n baadjie of 'n jas oor jou is nie. Jy word aan hom verbind. Omdat jy jou hart vir die Here gegee het, nou het jy die Gees van die Here ontvang. Wat verbind ons almal aan mekaar uiteindelik tot by die Vader? Die Gees van die Here deur Jesus Christus. So ons word verbind aan God deur die Heilige Gees om verander te kan word na die oorspronklike perfekte volmaakte siel en gees voor die sondeval. So daar's net 'n verbintenis. So God het hulle verbind aan die rokke van vel. En terwyl jou aardse liggaam lewe, is hy verbind aan jou siel, maar as hy sterf, is jou siel vry. Yes. Goed. Dit sien ons op die kerk. Nou is hierdie rokke van vel. Nou is die mens siel, dan net sy siel bly lewe. Sy siel is nie dood nie. Sy siel bly lewe. So nou is sy siel, né? En hy is gees, want die gees is nog steeds in sy siel in die geestelike wêreld. So dit is nog steeds alles net soos, daar het nog niks verander nie, dit is nou in duisternis. En nou het hy 'n rokke van vel, 'n liggaam bygekry. So nou is hy siel, gees en liggaam, rokke van vel, aardse liggaam, liggaam van vlees en bloed. Die woord sê vir ons vlees en bloed kan die koninkryk van God nie ingaan nie. In die begin voor die sonde het Adam en Eva met God gewandel. Hulle was in sy teenwoordigheid gewees. Nou sê hy vir ons vlees en bloed kan nie die geestelike wêreld ingaan nie. So dit wys vir jou hierdie rokke van vel was nie die oorspronklike liggaam gewees nie. Nou die rokke van vel is nou weer, om nou terug te kom na die stof toe, is uit die stoflikheid van die vervloekte aarde gemaak. En daarom hierdie rokke van vel wat jy het, hierdie aardse rokkie. Goed, ja, as jy 'n bord kry. Hierdie aardse rokkie, dit is die liggaam van sonde. Paulus skryf ook daarvan. Wie sal my verlos van die liggaam van hierdie dood, van hierdie smarte, van hierdie sonde? Hy het 'n stryd gehad ook met hierdie aardse liggaam. Hy wil, die Here Jesus sê die gees is gewillig, maar die vlees is swak. Goed. So eintlik kan ons nou hier mooi verstaan dat 'n siel nie op hierdie aarde kan lewe nie. Yes. Hy moet in die geestelike wêreld lewe. En ons het hierdie rokke van vel nodig om op die aarde te lewe. Dis reg, ja. So jou siel is die liggaam wat in die geestelike wêreld lewe, of in duisternis of in lig. Goed. En die rokke van vel is die liggaam wat op die aarde lewe en die twee is aan mekaar verbind. Dis al. Die siel kan nie hier op aarde. Die siel kan nie op die siel, kan nie op die aarde lewe nie. So hierdie liggaam is nie die siel nie. Die siel is ook nie in hierdie liggaam nie. Goed? Dit het Jesus eers kom demonstreer toe hy op aarde was, maar die een geval wat hulle met ongewaste hande geëet het en daai klas van ding, en toe sê hy vir my, as jy kos eet, dit gaan nie in jou siel in nie. So as my siel in my liggaam was, beteken dit as ek nou onrein kos eet volgens die Ou Testament, né? sou dit my siel ook verontreinig het. Hulle het dit wel so gedink, want hulle het gedink die liggaam is die siel. En Jesus het dit eers kom duidelik maak. Hy sê op 'n stadium vir sy disippels: "Is julle ook sonder verstand om nie hierdie dinge te verstaan nie?" Hy sê vir Nikodemus: "As ek jou van die aardse vertel, verstaan jy dit nie. Hoe gaan jy dit verstaan as ek jou van die geestelike verduidelik en oor dit praat?" So daar is 'n Jesus het omtrent eers vir die eerste keer die verskil tussen die gees en die vleeslike wêreld kom uitwys. Goed. So jou rokke van vel lewe op hierdie aarde, dis hier liggaam van vlees en bloed wat nie die geestelike wêreld kan ingaan nie. Jou siel bly in die geestelike wêreld. En natuurlik, ons weet nou, jy kan nou kies waar jy jou siel wil laat lewe, of in God se koninkryk of in Satan se koninkryk. Nou Adam en Eva was in die begin in God se koninkryk en hulle het besluit hulle gaan Satan gehoorsaam wees en toe word hulle siel in duisternis vasgevang. Maar dit bly 'n geestelike wêreld. Ons lees selfs in die Nuwe Testament, ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose geeste, die owerhede en die magte van duisternis in die lig, van die magte van duisternis. So as jy toegee aan die magte van duisternis, is jy ook in hulle koninkryk vasgevang van duisternis, alhoewel jou siel nog lewe, maar sonder God se gees in jou siel. Goed. Daar sê. Nou begin hierdie hele reddingssaligheidsplan en proses. Is ons nou reg, daar is nog ietsie wat ek hier moet noem? O. Het jy net nou so 'n opsommingkie gemaak, ons kan dit dalk lees. Yes. So sê, verstaan ek reg, as ek 'n sondaar is, is my siel in die koninkryk van Satan? En wanneer ek my lewe regmaak met die Vader, dan is ek in die koninkryk van God. So my siel is of in die koninkryk van lig of in die koninkryk van duisternis. En my rok van vel wat lewe op die aarde is op hierdie vervloekte aarde. Ek wil net seker maak ek verstaan hierdie besigheid reg. Presies so, Angie, jy verstaan hom 100%. Dit is presies soos wat sy daar sê. So hierdie rokke van vel en dit gaan alles en ons moet dit nie uit die oog uit verloor nie. Dit gaan alles daaroor. Dis God se regverdige manier om jou siel gered te kry uit die mag van duisternis wat Adam en Eva aan toegegee het. So ons dra tot vandag nog die gevolg van Adam en Eva se saak, maar as jy Jesus aanneem, verander alles weer. En dis hoekom jy het 'n bietjie, ja, Pierre. Sorry. Wat verbind die liggaam met die siel en gees? Ons die Jou lewe op aarde. Ja. In die twee. Nee, Ja. dis die bloed. Die bloed, ja. Dis jou lewe op aarde. Sodra jou lewe op aarde afgesny is, word hy, die woord sê so mooi, word hy silwerdraad verbreek. En sodra jou liggaam op aarde te sterwe kom, is die verbintenis tussen jou aardse liggaam en jou siel verbreek. So waar jy jou keuse gemaak het, waar jou siel moet deurbring, in daai oomblik as jy sterf, is jy daar. Of in duisternis is of in lig is. So dis die lewe, die woord praat van die bloed. Hoekom sê hy die bloed? Bloed is 'n simbool van lewe. Goed? So al wat hy, want die bloed, dan net jou bloed hou hierdie aardse lewe aan die gang, hierdie liggaam aan die gang. As hier vir argument onhalwe geen bloed in my liggaam is, kan hy nie lewe nie, is onmoontlik. As daar net te min bloed in is, kan jy sterf. Goed, so al wat dit sê, die bloed laat hierdie aardse liggaam lewe en funksioneer met al sy brein en hart en al die dinge wat daar binne mee saamgaan, want jou hele liggaam is deurtrek met bloed en dit hou die liggaam in die gang. Nou terwyl jou liggaam lewe, is jou siel daaraan verbind. OK. En as die liggaam sterf, is jou siel los van jou aardse liggaam. Maar hy kan nie op hierdie aardse liggaam, op hierdie aarde kom lewe nie, want dit is 'n geestelike liggaam. Ja, ek dink die hele verwarring het gekom omdat die mens gedink het dat die siel is oorklee met 'n aardse liggaam. Dit is hoekom die mens voel dat die siel is binne in die liggaam. Maar as ons vandag kan verstaan dat die siel kan nie op hierdie aarde lewe nie, gaan ons baie meer verstaan. Ja, dis onmoontlik. Net soos wat hierdie aardse liggaam nie die geestelike wêreld kan betree soos wat hy is nie, kan die siel ook nie hier lewe nie. Anders is dit onregverdig, want die woord sê hy sal nie toelaat dat jy bo jou kragte versoek word nie. Maar alle versoekinge is menslike versoeking. Met ander woorde, wat sê dit? Daar's niemand wat in die geestelike wêreld, in sy heerlikheid van die geestelike wêreld, of dit nou duisternis is of dit nou lig is, kan lewe op hierdie aarde nie. Al selfs so Jesus na die opstanding aan sy disippels verskyn het, mag hy volgens God se regverdigheid vir oomblikke gemanifesteer het. Maar selfs in daai liggaam kon hy nie verrig het wat hy in die geestelike wêreld kan verrig nie. So die siel kan nie hier bly lewe nie. Dis onmoontlik. Goed, selfs die engele in die Ou Testament het vir oomblikke gekom en hulle is weg, vir oomblikke gekom en hulle is weg. Slegs op God se toelating, want God laat alles toe en daar's regverdigheid in God se koninkryk. So as Satan in sy totale bose wese hier voor my moet kom verskyn en my kom versoek, ek het geen krag teen hom nie, want ek is 'n vleeslike mens en God sal dit nooit toelaat nie. En daarom het ons Jesus die woord en al die tipe van ding om ons te help oorwin. Goed. Nou die volgende ding wat baie interessant is. Nou die volgende ding wat baie interessant is. Goed, ek dink ons het dit dalk nou, ek gaan dit net gou weer noem om die volgende te verduidelik. In die begin, die siel is gemaak uit die stoflikheid van die aarde toe hy nog perfek en volmaak was. So die matter, okay, nie die grond nie, die matter. Die stoflikheid. Die rokke van vel is uit dieselfde stoflikheid gemaak van die vervloekte aarde. Okay? Dis waar die rokke van vel gekom het en dit is waar die bloed inkom en al hierdie tipe van ding. En dit is hierdie liggaam, toe die Here gesê het van stof is jy en tot stof sal jy terugkeer, het hy gesê dis hierdie liggaam. Dit beteken nie jy gaan teruggaan na grond toe nie. En dis die probleem, dis wat my vrou nou sê. Jy staan nou by 'n graf, nou praat nou van 'n fisiese graf, nou nie 'n verrassing nie. En dan sal die leraar, die bedienaar wat nou die begrafnis waarneem, dan sal hy nou 'n handjie grond vat en hy sal dit nou so op die kis gooi en hy sê van stof is jy en tot stof sal jy terugkeer. Jou liggaam, wanneer hy ontbind in hierdie wêreld, keer nooit terug na grond toe nie. En ons moet dit verstaan. Die wetenskap sal vir jou mooi verduidelik. Dit keer terug na die elemente van waaruit hy geneem is. So, jammer om vir jou te sê, van die eerste persoon, dit is nou Adam en Eva, van die eerste persoon wat op die aarde gesterf het, tot ons vandag toe, hulle stoflikheid, hulle molekules, is nog steeds in hierdie wêreld. Selfs die wetenskap sê vir jou, niks kan regtig vernietig word nie. Al wat dit gebeur, dit verander net van vorm. Vaste stof, vloeistof na vaste stof na gas of wat ook al. As jy net vat, die mees praktiese voorbeeld wat ons altyd gedoen het in skool, is ys. Dit is water, jy kan hom vries, dan word hy ys, dan is hy 'n vaste stof. Goed? Dan kan hy smelt, dan word hy vloeistof. Maar dit bly dieselfde water. En dan as jy hom kook, dan word hy 'n gas. Daai water wat daar verdamp, is dieselfde water wat op 'n stadium ys was. Hy het net van vorm verander. Daar's 'n spesifieke woord, ek kan nou nie onthou wat is die woord nie. Maar met ander woorde, so al wat gebeur is jou liggaam verander ook net van fisies tasbaar na eintlik gas, na eintlik niks. Want ook as 'n liggaam, die wat nou al gehoor en gesien en so aan, jou liggaam, wanneer dit te sterf kom, op 'n stadium dan blaas hy op en is gasse wat opblaas. En hulle sê, ek weet nou nie hoeveel dae nie, tot op 'n sekere tyd nadat 'n liggaam gesterf het, is dit eintlik dodelik gevaarlik, die gasse wat uit hy liggaam uitkom. En dis hoekom hulle die liggame moet vries of in koue hou tot hulle in die graf is, want daar onder in die grond kan al nou die dinge uitsorteer. Goed, dat hy gifstowwe nie kan uitkom. As jy 'n klomp lyke nou tussen 'n klomp lyke gaan stap en hulle is besig om te ontbind, kan jy gifgasse inkry en jy kan te sterwe kom. So jou liggaam verander na gas toe. So hy keer terug na die stof van die aarde, nie grond nie. Nou nommer 2, ook 'n baie interessante punt. My vrou is super opgewonde oor dit. Wanneer 'n man en 'n vrou gemeenskap het. Goed. Is dit nie 'n sandkorreltjie wat die vrou bevrug nie? Dis sperm, dis stoflikheid. Goed. So dis nie 'n sandkorreltjie nie. Dit is stoflikheid. Net om vir u te wys dat die mens dat so die man het nie 'n klomp grond, sand, saadjies in hom nie. Dit is iets heeltemal anders as grond en sand. En dit bevrug die vrou. Goed, dis net interessant om die dinge te sien. Nou kan nou 'n idee begin kry. Selfs nou kan ons meer aanvaar in die begin van die stoflikheid. Stoflikheid is nie noodwendig grond nie. En stoflikheid beteken net dit is iets werklik, dis substansieel. Jy kan dit vat, jy kan dit voel, jy kan dit ruik, jy kan dit beleef en al daai tipe van goedes. Goed, so in die geestelike wêreld ook, alles wat ons in hierdie aardse wêreld kan ervaar met ons sintuie, soos wat ons dit noem. Geestelik is daar ook sintuie wat jy daar ook kan ervaar, maar is natuurlik glad nie soos ons aardsinne nie. Daar's ook reuk, daar's gehoor, daar's smaak, daar is gesig, daar's alles. Goed. So dis net amazing om dit te hoor. Wow, prys die Here. Verstaan jy al ons 'n bietjie beter? Maak dit al 'n bietjie meer sin? Goed, so prys die Here daarvoor. So ek dink ons nou is die mens siel, gees en liggaam. Nou kom ons kom gou weer terug na die skrifgedeelte in Markus en dan ook in Tessalonisense. Ek gaan dit gou vir jou deurpraat, want Tessalonisense praat van siel en hy praat van gees. Nou is dit asof siel iets anderste is as gees. Inherent is dit presies so. Want jou siel, al wat jou siel is, is jou geestelike liggaam. Onthou net, Adam was siel. Toe hy die gees gekry het, toe word hy 'n lewende siel. Toe is hy gees en siel. Nou vir jou om die gees weer, dit is die hele doel van die wedergeboorte. Die hele doel hoekom jy jou hart vir die Here moet gee, is om weer daai naaktheid, daai reinheid, daai onskuld te ontvang. Ons het die voordeel dat as jy jou hart vir die Here gee, word jy ook met Christus bekleed. Met ander woorde, jy word met hom verbind. Hy is jou middelaar, jy gaan deur hom na die Vader toe, so hy kan jou beskerm van alle onheile in die sielewêreld, in die geestelike wêreld. Hy kan jou beskerm van Satan se aanslae in die geestelike wêreld. Goed, dis nie te sê die aanslag gaan nie daar wees nie. Jesus het oorwin, die aanslag teen hom gekom, maar hy het oorwin. So wat gebeur nou? Jy kry krag deur Jesus Christus om te oorwin. En hoe werk Christus in jou? Deur die Heilige Gees. So as jy jou hart vir die Here gee, ontvang jy die Heilige Gees. Goed. O, wat toe nou gebeur? Sorry, voor ons nou daar gaan uitkom. Ek se hardloop 'n bietjie ver vooruit. Is super exciting al die dinge. Toe gaan die wêreld nou aan. Nou is die mens op aarde verbind aan die rokke van vel ensovoorts, maar hy het nog steeds die gees van die Here in hom. En elke persoon op aarde tot by die vloed was siel, gees en liggaam. OK? Toe kom die vloed. Toe sê die Here vir Noag, van nou af gaan my gees nie meer in die mens heers nie. Ons kan gou so 'n bietjie oorblaai soontoe. Waar is dit nou? Genesis 6. Net om vir jou te wys, Genesis 6. Genesis 6 vers 3. Genesis 6 vers 3. Toe sê die Here, my gees sal nie vir ewig in die mens heers nie, omdat hy ook vlees is, maar sy dae sal wees 120 jaar. So hier kan ons sien, in die begin het God alles perfek gemaak. Toe die sonde ingekom, toe moes daar weer veranderinge plaasvind. Goed. So die gedaante van die aarde het verander. Die gedaante van die mens het verander. Alles het verander. Geestelike dinge verander, materialistiese dinge verander. Toe kom die vloed. Toe verander alles weer. Goed. En ons lees nou eers in die Nuwe Testament hoe hierdie aarde ook gebore is uit water. Selfs met die vloed, daar het 'n geboorte uit water uit plaasgevind. Dit sê vir ons nou maar so 'n bietjie iets ook oor 'n kind wat gebore word, hy kom daar uit daai watersak uit, né? So dis hoe geboorte, dit kom uit water uit. Water is lewe. Dis al wat dit simboliseer. Water is lewe, so daar kom lewe uit water na vore. Dis net amazing om daaraan te dink. Wow, prys die Here. Die Here leer ons so mooi vandag. En sê weer? Uit die woord, en die woord is die lewende water. Dis hoekom as jy weergebore word, as jou hart vir die Here gee, dis hoekom moet jy Jesus aanneem, word jy weergebore uit die woord van God deur die krag van die Heilige Gees, want die Heilige Gees doen alles wat die woord doen. En God werk in ons deur die Heilige Gees die hele tyd. Dit is waarom hulle die Gees ontvang het, want God kon die hele tyd met hulle gewerk het deur sy Gees, want die Gees het hulle verbind ook aan God en aan die Here Jesus Christus. Nou as jy jou hart vir die Here gee, dan kan jy daai verbintenis weer herstel word. Toe sê die vloed en die Here sê ek gaan die gees uit die mens uithaal. Toe is die mens nog steeds siel. Siel kan nie doodgaan nie, ons moet dit altyd verstaan. En hy bly nog steeds in die geestelike wêreld, maar onthou net, sy siel is nou duisternis. Al het hy die gees van die Here in hom gehad, Sy siel was in duisternis gewees, maar God kon ook nog met hom gekommunikeer het deur die Gees. En dis wat die woord sê, en Eva het 'n kind gebaar met hulp van die Here, soos hy wysheid van God ontvang deur die Gees om wel die kind te kon voortbring en al die dinge waarmee saamgaan. Toe sê die Here, ek gaan my gees onttrek. Toe is die mens net siel en liggaam. En dit is alles, het hy twee gees. Liggaam. Nee, liggaam. Toe is die mens net siel en liggaam. Die siel nog steeds in die geestelike wêreld, aarde, verbind aan mekaar sonder die gees van die Here. Goed. Nou, kom ek lees gou vir julle hier so interessant. Hier Sandra vra net gou iets. Yes. Sy sê: "Môre, ek is bietjie laat, maar mense verstaan nie waar is die geestelike wêreld nie. Kan mens sê dis 'n ander dimensie of weet mens nie waar dit is nie?" Ons weet nie waar dit is nie. Ja, want dit raak nou daai dimensies, dan raak dit 'n hele verwarring. Yes. Nou, dimensies bring eintlik 'n hele verkeerde begrip van die waarheid van die woord. Ja, so ons weet nie waar dit is. Ons weet glad nie waar dit is Die nie. geestelike wêreld, maar ons weet nie. Nee, ons weet glad nie. Ons liggaam staan ons af van die geestelike wêreld, so ons kan nie weet waar dit is. Ons weet glad nie. Dit kan om ons wees en ons weet dit nie. Ja, Dan moet jy die help, ons weet nie waar die help is. ons weet ook nie waar die hel is. Ja. En alhoekom, ek wil net gou ook net noem, jy's op daai punt. As ons praat van hemel bo en hel onder, mense interpreteer dit letterlik. Nou, dis nou weer eens logika, as jy net logies dink. As jy praat van op, is dit altyd beter, as jy praat van af, is dit altyd slegter. Dis maar al wat dit beteken. Goed, so 'n mens wil eerder opgaan as afgaan, simbolies. Want op is beter en af is slegter. So dis al wat vir ons sê, die Satan se koninkryk is nie waar God se koninkryk is, selfs 'n skeiding. En ons wil nie hel toe gaan nie. So dit is maar net beeldspraak wat gebruik word om vir ons te verduidelik, jy moet nie ondergaan nie, jy moet opgaan. So dit is net alles, dit is amazing. Want ook, ek meen simbolies, ja, van die ou tyd af, die graf is daar in die grond en ons wil eintlik hemel toe gaan, ons wil opgaan. Goed, ons wil lewe bo dit. Ja, ons het baie mooi te dink, ons kan in die geestelike wêreld wees en net nie weet nie wat ons oors doen. Ja. Ons weet nie waar ons is nie. Ja, en as jy eintlik mooi vat, ek wil nie te tegnies raak hier oor en onnodige dinge in die gang sit nie, maar die aarde wat ek en jy vandag op lewe, is die aarde wat God gemaak het in die begin. Volmaak, perfek, in die geestelike wêreld. Toe kom sonde in. Sy gedaante het verander. Ons noem dit 'n materiële wêreld. Maar dit bly 'n geestelike wêreld. Ja, ons oë is net toe omdat Ja. nie, ons weet nie waar ons is nie. Ja, is net sy gedaante het verander. Ons weet net nie waar ons is nie, want ons hierdie rokke van vel sny ons af om te sien wat in die geeste, God se koninkryk en Satan se koninkryk aangaan. Dit is al wat gebeur. OK. Waar trek ons nou weer siel en liggaam? Goed. Kom ons lees net gou hierso Johannes 7 vers 39. Hier is 'n baie mooi skrif, Johannes 7 vers 39. Dis 'n hele gedeelte waar Jesus uitgeroep het. Wow, dis eintlik 'n baie mooi gedeelte as jy so deurlees, maar ek wil net natuurlik fokus op een gedeelte. Hy sê op die laaste dag van die fees het Jesus gestaan en gesê, as iemand dors het, laat kom na my toe en drink. Dis nou, sorry, dis nou van vers 36 af. 37 af. Hy wat in my glo, soos die skrif sê, strome van lewende water sal uit hom sy binneste vloei, vers 39. En dit het hy gesê van die Gees wat die sou ontvang wat in hom glo, want die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. So toe Jesus op aarde was, het hy baie duidelik erken, die Gees van die Here was nog nie in die mens se siel weer nie. In die Ou Testament van tyd tot tyd het die Heilige Gees gemanifesteer. Hy het mense vaardig gemaak, wysheid gegee om sekere vleeslike take te verrig, want alles was vleeslik geweest. En nadat die taak verrig is, die doel bereik is, die profesie gegee is, of wat die geval ook al mag wees, was die Gees weg. Het nie in hulle siel ingebly nie. Nou, jy is kind van die Here en dit is die hele doel van die hele verlossing van God. Sodat hulle nie die Gees kon ontvang nie vir hel. Ja, en omdat hulle nie die Gees gehad het nie, was hulle siele hel toe, want hulle het Satan die reg gegee oor hulle siele. En die woord sê vir ons, almal tot by Noag is ook hel toe, en Jesus het vir hulle ook kom sterf. So Adam en Eva het ook 'n kans gekry. Hulle siele was ook hel toe nadat hulle aardse liggaam gesterf het. So almal is hel toe. En na die vloed, toe is die Gees uit almal se siel uit. Goed, en die mens was toe siel en liggaam. Maar nou vir ons om die God se koninkryk te kan ingaan, het ons die gees van die Here nodig. Nou jou siel is jou geestelike liggaam. As jy jou hart vir die Here gee, ontvang jy die Heilige Gees. Jou verbintenis met God word herstel. Jou siel word uit 'n dierlike koninkryk uitgehaal en oorgebring na die koninkryk van lig. Presies hoe dit werk, weet ons nie, ons weet nie, dis wat die woord sê. Dis net amazing te dink, ek is nie meer in Satan se beheer nie, ek is nou in God se beheer. Ek kan ook nog steeds kies of ek God wil gehoorsaam wees en of ek Satan wil gehoorsaam wees. Goed. So dit is nou is jy na jou wedergeboorte weer gees, siel en liggaam. So nou is jy weer Siel het herstel na die eerste. Ja. So jou siel, jou innerlike is nou weer soos Adam en Eva in die begin. So jou siel het nou die gees ook in. Nou is jy siel, gees en liggaam na jou wedergeboorte. Nou het ek nie meer plek om te skryf nie. Kom ons maak nou sommer gou so. So na jou wedergeboorte is jy siel, gees en liggaam. Right. Maar dit gaan nie vir altyd so bly nie. Terwyl jy op aarde is, is dit hoe dit is. So die feit dat jy die gees ontvang het, is die gees van die Here jou verantwoordelikheid. En dis wat ons in Tessalonisense leer. Jy is verantwoordelik dat die gees van die Here nie uitgeblus en bedroef is by die wederkoms van die Here Jesus nie. Jy moet jou lewe so inrig dat die gees nie uitgeblus word in jou lewe na jou wedergeboorte. Dit kan gebeur, daar's baie skrifte, gaan nie op al daai dinge ingaan nie. Selfs net die een lied wat ons gister opgesit het van in die een gemeente wat die Here gesê het, jy moet waak en bid en daai kleed bewaar, sodat wanneer ek kom, dat jy nie naak bevind word nie. So nadat jy met Christus bekleed is, kan jy selfs daai verbintenis verloor met hom. Maar dit kan herstel word terwyl jy asem het op hierdie aarde, kan daai verbintenis, en dis nie 'n fisiese breek nie, dis 'n verwydering, want ons sonde maak skeiding. Goed, so terwyl jy op aarde is, is daar hoop. So daar's net skeiding, want God het nie gemeenskap met sonde deur Jesus Christus in jou lewe nie. Dit is al waar dit gaan. Nou wanneer jy as kind van die Here te sterwe kom, jou aardse liggaam, kom ons sê voor die wederkoms, jou aardse liggaam gaan terug na die stof toe. Jou siel is in God se koninkryk, met die gees van God in jou siel in sy koninkryk. So terwyl al die siele wat tot dusver gesterf het in die Here, is in God se koninkryk gees en siel. By die wederkoms, en dis wat so mooi is wat die woord van die Here vir ons sê, hulle wat voor die wederkoms ontslaap het, hulle siele gaan saam met die Here Jesus kom. Dit gaan natuurlik so gebeur. Dit gaan nie 'n langdradige proses en ouens gaan nog in hulle bankers kan gaan inkruip en al daai tipe van goed. Die soorten is verby. Maar die woord wil net vir ons sê wat gaan gebeur in daai oomblik. Die jou siel, as jy voor die wederkoms te sterwe gekom het, gaan jou siel saam met Christus kom. Die stoflikheid, die elemente van jou liggaam wat nog op die aarde is, gaan deur jou siel verslind word. Presies soos wat Jesus, toe Jesus opgestaan het, het hy sy aardse liggaam wat hy gehad het en sy siel het verenig. En dis die liggaam wat hy aan hulle verskyn het. So nou in die geestelike wêreld is jy siel en gees, maar jou siel het hierdie aardse liggaam ook ingesluk. Dit het die aardse liggaam, die molekules van hierdie aardse liggaam, die stoflikheid, het nou deel geword van jou siel ook, wat tot in alle ewigheid in God se koninkryk gaan wees. Dis net amazing om daaraan te dink. So as 'n mens daarin kan dink, dit gaan oor die redding van jou siel. Nou wat is siel? Siel is jou geestelike liggaam. So, ekskuus. Ek wil net vir jou sê, mense voel die rest in peace. Yes. So mense voel jou siel lê ook in die graf en wag en hy rus daar. O ja. So as jy dalk net daar. Ja, so dit is ook 'n ding wat 'n mens moet uitklaar. Omdat jou siel in die geestelike wêreld is en jou liggaam sterf. Jou siel lê nie in die graf en sê rest in peace en wag daar in 'n fisiese grond nie. Dis kom maar dispuut is oor verassing en fisiese begrafnis. Al wat met verassing gebeur, die decomposition van jou liggaam, die opbreek van jou liggaam, die terugkeer na stoflikheid gebeur net vinniger met verassing as in die graf. Dit is maar al wat gebeur. Maar jou siel is in die geestelike wêreld. As jou liggaam sterf, word die verbintenis verbreek. En jou siel is in die koninkryk waar jy gekies het, waar jy wil wees. As jy jou hart vir die Here gegee het, jy het enter die pad gestap, is jou siel in God se koninkryk. En as jou liggaam sterf, is jou siel dadelik daar. Dis wat ons lees ook in Hebreërs ensovoorts, daar's baie skrifte wat daarvan praat. Maar as jy besluit het om nie die Here te dien nie of jy die Here begin dien nie, jy het teruggeval, jy het afvallig geraak, jy het koud geraak, jy het 'n slegte diensknegt geraak ensovoorts, en jy kom te sterwe, is jou siel onmiddellik in die koninkryk van duisternis. Hy lê nie in die graf, rest in peace, wees rustig, wees kalm tot by die wederkoms nie. Want jou siel is nie hierdie liggaam nie, jou siel is nie in hierdie liggaam nie. Hierdie liggaam het nie die siel oorklee nie, daar's slegs 'n verbintenis. En as dit te sterwe kom, word daai verbintenis verbreek, want die bloed hou hierdie liggaam in die gang, en as die bloed nie meer funksioneer nie, as die bloed dood, as die bloed nie meer kan vloei nie en as die liggaam dood, en dan word daai verbintenis gebreek. Goed. So dit is basically die kort en die lank van die gees, siel en liggaam. En dit is alles om jou siel gered te kry. Dit gaan nie oor die aardse liggaam nie. Dis wat die Here Jesus sê, al ly die aardse liggaam skade. Dis wat hy sê, die innerlike moet vernuwe word. Al vergaan die uiterlike. Die Here Jesus sê, laat jy dit toe dat hierdie uiterlike vergaan, dat jou siel gered kan word. En ons baie keer verkoop ons geestelike lewe vir sommer iets goedkoop, vir iets maklik, sommer gou vinnige sonde hier, vinnige sonde daar, 'n deal hier so, 'n wheel and deal hier so, 'n vriend hier, 'n chommie daar, wat die geval ook al mag wees. Ons verkoop maklik ons geestelike lewe. Ons lees van Esau wat dit verkoop het vir 'n pot sop en brood. Ons verkoop dit ook vir sulke niksseggende goed. Want ons voel ons kan nie sonder daai sonde nie. Ons kan nie sonder daai sonde nie. Ons kan nie sonder daai ding nie. Ons kan nie, dit is onmoontlik. Ek kan nie daarsonder lewe nie. En weet jy wat? As ons nog slegte gewoontes het, dinge het, maar dink bietjie wat ek vandag vir jou sê. Jy kan sonder daai ding lewe. Ek wil jou aanmoedig, jy kan sonder dit lewe. Esau het gesê, "Jog, ek gaan nou dood neerslaan." Nee, jy kan lank bly sonder kos. Jy gaan nie dood neerslaan nie. 40 dae. 40 dae. Maar ook met jou gewoonte, die sonde wat jy het. Jy gaan nie doodgaan nie. Jou siel gaan begin lewe. En dis die ding, nou jou aardse liggaam, jou vleeslike, jou sondige natuur wil nie laat gaan nie. Want die Here Jesus sê jy moet hom kruisig. Ja, so die aardse ding sal doodgaan. Die aardse ding gaan vernietig word. Dit is presies hoe dit is. Maar jou siel gaan lewe. So moenie jou siel verder verkoop vir 'n gewoonte op aarde nie. Dis nie die moeite werd nie. Want alles op hierdie aarde gaan vergaan, elke liewe ding. Ons toe gister so ek en Peer so ry en ons praat so en ons kyk hoe dinge al verander het en hy wys my en ons sit daar so by die punt hier in Mossel Bay en hy wys my die uitbreidings, hulle gesê oor 50 jaar gaan dit en dat en dat en dat gebeur. En ek was 'n klompie jare terug hier in Mossel Bay, 'n hele paar jare terug, en hier was daar daar was amper niks. Toe ons hierso kom sien, wat is Mossel Bay en Hartenbos aan een? Daai tyd was dit soos twee verskillende plekke gewees. So dinge verander en in die proses van verandering vergaan alles. En die beste van alles is, die Here gaan op die einde van die dag alles vernietig. Dit wat ek as waardevol beskou, wat ek nou in 'n kluis bære ter wille van iets van ou dag. Soos daai storie van ou dag. Wat ou dag daar kom klop het in die deur. Toe gee die vrou al die goeders, die trommel, alles daar onder die bed vir ou dag. Die man vra, "Waar is dit?" Sê, "Nee, ou dag was hier so gewees." Die man het in die deur geklop. "Wat is jou naam?" "Nee, ek is ou dag." "O nee, dan is dit seker maar joune." So ons baie keer spaar ons goed en ons is besig met dinge. En in dieselfde proses ly ons siel skade. Daar's niks fout om te spaar en op te spaar en jou pensioenreg te kry. Daar's niks meer verkeerd nie, maar ons steun so op die vleeslike. Daar kan een ding gebeur as al jou beplanninge daarmee in. En dis die vreestaktiek wat ek mee besig is, nie, dis realiteit. En dit is wat Jesus ons kom leer, daar is realiteit. Nou as ons kan verstaan vandag van gees, siel en liggaam. En dat jy eintlik 'n siel is, primêr bo enigiets. In jou siel is jou verstand en jou hart. Dis die twee belangrikste komponente. Dis hoekom net dit genoem word in die Bybel. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele verstand, met jou hele hart en met jou hele siel. Jou siel is jou geestelike liggaam. In jou siel is jou verstand en in jou hart. Dis hierdie aardse liggaam. Hier is 'n hart, 'n fisiese hart van vlees en bloed en hier is 'n verstand, 'n brein van vlees en bloed. Dit is nie my liggaam nie, maar hierdie twee het 'n liggaam nodig om die liggaam in die gang te hou en om die liggaam te laat funksioneer. Goed, en dit is jou siel ook. Jou siel is jou geestelike liggaam. En jou siel is ook 'n hart. Presies hoe dit lyk, weet ons nie. Wat dit is, weet ons nie. Ons weet net dit is die belangrike deel van jou siel. Dis die kern, jou hart is jou kern. Wat is jou verstand? Dis die interpretasie van dit wat in jou hart is. Goed. Jy kan inneem of jy kan uithaal net soos wat jy wil. Dis die doel van jou verstand. Maar dis deel van jou geestelike liggaam. Nou as jou hart vir die Here gegee het, jou hart is jou mees kerndeel. It's the seat of life. Dis seat, seat. Seat of life, die troon van jou lewe. Dit is waar die Heilige Gees die verandering begin kom. En dis wat Jesus gesê het, van binne af moet die verandering kom. Nie hierdie aardse liggaam nie, jou siel. Ek wys nou maar net so dat ons kan verstaan. Want as jy kyk, jou aardse liggaam, dis die hartklop. Jou siel het ook 'n hartklop en dit is waar die Gees van die Here in is. En dis wat jou siel laat lewe en uiteindelik in jou gedagtes tot jou aardse liggaam ook wel sy gewoontes verander. Daar's nog net een verwarringkie. Die woord praat ons nou van die ontslapenis. Okay. Dan voel die mens dat jou siel gaan ook in 'n slaap in. O ja. Jou liggaam slaap en jou siel slaap. Okay, tot by die wederkoms. Maar die mens moet verstaan dat jou liggaam sterf. Jou siel is nie in rus nie. Jou siel is of in God se koninkryk of hy is klaar in duisternis. So vir die sondaar om te sê "rest in peace", hy is in sy koninkryk van hel en smarte. So sy siel rus nie. Nou ek dink dis die probleem, die mens voel sy liggaam gaan slaap en sy siel gaan slaap tot by die wederkoms. Maar jou liggaam is dood. Dit is maar net 'n uitdrukking. Ja, dit is wat die, en ek meen, selfs met Jesus op een plek toe sê hulle daai persoon slaap met 'n verwysing, hy is dood. So wanneer hulle gepraat het van slaap, en dit is die verwarring, as ons net kyk na die Ou Testament, gaan ons hierdie dinge nie verstaan nie. Ons moet die leringe van die Here Jesus ook aanneem. Slaap beteken maar net die dood van die liggaam. Goed. So as hy nou praat van die ontslapenis, dan praat hy van hulle wat dood is. As jy in Christus gesterf het, is jou siel in rus vir ewig en altyd. Dit kan nooit ooit weer uitkom nie. Nie na die wederkoms nie, nooit ooit weer nie. As jy sonder Christus gesterf het, is jou siel in duisternis waar daar smarte, hel, pyn, alles is 24 uur 'n dag, vir ewig en altyd. As jy te sterwe kom, waar jou siel hom op daai oomblik bevind, is hy vir ewig en altyd tot aan die einde van ewigheid, waar daar nie 'n einde aan is nie, is jou siel in daai kondisie. Ja, so daar is nie rus. Ja, so jou liggaam lê nie jou siel lê nie in die graf en rus en slaap en almal slaap nou en almal wag nou en almal is nou in rus nie. Jou siel is dadelik daar waar hy moet wees, want jou siel kan nie te sterwe kom nie. Hy kan nie in daai slaap ingaan nie. Al wat die Bybel praat van die ontslapenis of hy het geslaap, is iemand wat sy liggaam gesterf het. Net hierdie liggaam het gesterf. Dis al waarvan hy praat. Maar jou siel is klaar waar hy moet wees. Yes. Maar ook omdat hulle in die Ou Testament 'n verwagting gehad het van 'n opstanding, het hulle ook verwys na die tydperk tot en met die opstanding. So dit is maar net 'n tydperk. As jy kyk na slaap ook, jy geslaap, jy is moeg, dis hoekom ons gaan slaap. Maar is 'n tydperk wat verbygaan tot môreoggend, wat jy weer kan aan die gang kom. So dis net 'n tydperk wat verbygegaan het. Ja, so hulle het die hoop gehad om uit die hel uit te kom. Dis reg, ja. So hulle nie daai hoop nie, want ons kan nie. Ja, ons moet die keuse nou maak. In die Ou Testament kon hulle gewag het eendag vir die verandering van hulle siel wat gaan plaasvind, wat in hel vasgevang is, maar ons moet daai keuse nou maak. Ons het nie meer die geleentheid soos wat hulle in die Ou Testament gehad het. Nou as jy mooi daarna kyk, is die Nuwe Testament by verre meer gestreng en ernstiger as die Ou Testament. Want ons het een kans en ons moet hom gebruik. Ja, maar die mens sê maklik dat as die persoon verlos is van sy liggaam, dan voel jy eintlik sy siel is ook verlos. Maar dit is glad nie wat gebeur nie. 'n Siek liggaam kan eerder vir jou 'n beter saak wees op daai stadium as die verlossing van hy siek liggaam, want dan is jou siel in die hel as jy nie weer aangeneem het nie. Ja, ek meen, dit is presies wat Jesus sê. Sterf eerder met 'n siek liggaam en jou siel gaan koninkryk van God toe, as wat jy die Here moet verloon om iets op aarde te bekom en jou siel gaan hel toe. So dit is die groot ding. Ja. Ekskuus, dis hoekom hulle daar nie so dinge so spook en jy weet, jou siel dryf nie rond. Nee. Kan glad nie. Stuck. Hy weet nie waartoe hy wil gaan nie. Ja. Ja, daai is maar net alles mitiese goed en omdat die mens se brein besoedel is. En dis waar dit gaan. Paulus skryf oor die besoedeling van die gewete. As jy glo dit is so iets, gaan jy nader aan sulke snaakse ervarings begin kry. Jy gaan belewennisse kry. Jy gaan voel, "Ooh, hier is nou 'n spook wat verby my loop," of "Ooh, hier is nou 'n ding wat verby my loop." Maar jou gewete is besoedel. Dit bestaan glad nie. Ons het al by mense gesê, hulle sê hulle nee, ons moet nou hulle huis kom skoonmaak. Ons ken mos nou maar die storie. Ons het mos nou die huis skoonmaak die laaste tyd in die Bybelstudie gedoen. En dan kom ons daar en sit ons daar, dan voel en ervaar hulle nou allerlei goed in die huis. Dan sit ek in Karen en dan dink ons, "Oh, okay, wat gaan hier so aan? Hier gaan niks aan." Ek sê, "Okay, kom ons bedien die woord." Dan leer ons vir hulle van gees, siel en liggaam. Die ervarings is weg. So dit wys jy hulle brein was besoedel. As jy nou mooi hoor, nie die oom en die tannie en die oupa en die ouma en die buurman, tot kerke praat oor die goed. Tot kerke sê jou ouma en oupa se gees dwaal in jou huis en goed is rond. En as jy die skriftuurlikheid oorbring, die waarheid daarvan, dan verdwyn 'n ervarings dat ons nie gebid nie, ons het niks gesalf en gewat wat nie, want die waarheid van die woord maak ons los. Alle ander goed is bygelowigheid, is okkulte. Jy kan nie Satan met Satan wegjaag nie. Dis wat die Here Jesus gesê het, Satan is nie met homself verdeeld nie. Die waarheid bring die ding in die lig, dit verander, dit verbreek die gewete, die hart van die mens verander en hy verloor al daai ervarings. Want dit bestaan nie werklik nie. Dis 'n besoedeling van die gewete. Dis 'n verbeelding. Dis die ander woord. En dit kom alles uit die hart uit. Daar sê, is daar nog ietsie? Is ons reg? Het ek redelik alles gedek? Nee, is dit duidelik? Baie duidelik. Ja. Ja. Daai bord het alles gehelp. Daar sê, is groen bord. Ja. Dis nou Daar sê. vas in my hart. Dis nou vas. Ja. Daar sê, en dis nie dimensies nie, dis 'n geestelike wêreld, dis 'n materiële wêreld. Kom ons bly net by die nugtere woorde en dan raak die evangelie glad Ons nie is net vreemd nie. afgesny met ons oogies, want ons kan dit nie sien nie. Ja, net as oogies is afgesny en ook dit is nog steeds amazing net om dit te herhaal dat geen mens word uit 'n sandkorreltjie uitgebore nie. Hy word uit sperm uitgebore, manlike saad uit. So dit sê vir ons al klaar reeds dat die mense is nie uit die grond uitgemaak nie, dis uit die stoflikheid. En as ons dit kan klik, en in die geestelike wêreld is daar geestelike stof. In God se koninkryk is dit volmaak sonder sonde. In Satan se koninkryk is dit vol duisternis en ongeregtigheid. Goed, dis mal. Okay, ag, baie dankie dat julle ingeskakel het op hierdie spesiale diens. Dis amazing. Ek het dit baie geniet. Dankie vir julle ook. Ons wou aanvanklik Ja, ons wou aanvanklik daar in Riet se studio opgeneem het, maar uit toe wil die plaat die syne, so ons is hier so, maar ek glo ons het lekker deurgekom. Musiek, musiek. Maar sê, kom ons sit net ons laaste liedjie aan en dan sluit ons so af. Hy gaan nou inkom. Ja, sê, ons gaan net gou weer ons liedjie speel wat ons gemaak het vir ons liedjie in die jukebox aansit. Daar sê. Hy wil Dis kom heeltyd speel, want hy kom net. Jy moet sien nou. Hallo, ja. Sy bloed is Daar is uitgestort. reg. Ja. Adam was siel in die begin. Hy ontvang die asem van lewe. Eva word uit die rib van hom geskape. Sonde kom in en verwoes die eenheid tussen hulle en God. Hulle word uitgedryf uit God se teenwoordigheid, vasgevang in duisternis. God skape vir hulle aardse liggaam, verbind dit aan hulle siel. So kon daar redding kom vir die siel wat onder die mag van Satan was. Hulle word uitgedryf uit God se teenwoordigheid. Elkeen moes hel toe gaan tot Jesus kom. Hy gaan in die hel en verlos die regverdiges van die gevangenis. Lei hulle uit na die paradys. Die siel kan nou weer gered word en verander na God se beeld. Met die asem van lewe wat ons ontvang met ons wedergeboorte, dan word ons gees, siel en liggaam Liggaam wat onberispelik voor hom moet wees. Redding van die siel deur Jesus Christus. Sy offer vir ewig, vry van die sonde wat vervloeking bring. Terug in God se teenwoordigheid as die mens hom bekeer. Gee siel en liggaam onberispelik voor hom vir altyd. Ekskuus, ek het net 'n vraag gevra. Okay, is nog 'n vraagie wat ons het? En gesê babas, okay. Sy het maar net gewonder oor babas. Is hulle siel in die koninkryk van lig of in duisternis? As jy 'n baba, 'n babatjie is tot 'n sekere ouderdom, sy siel is nog in God se koninkryk, as ons dit so kan stel. Die woord praat van hoe hulle engele nog voor God staan. So daar's tot 'n sekere tyd ouderdom wat 'n kind onskuldig is voor God. So as 'n kind wel te sterwe kom, want daar's nog onreinheid in, ag, reinheid in hom, daar's nog opregtheid in hom. Maar dan kom hy op 'n ouderdom wat hy in die as klein is die kind maar net stout. Dis nie sonde nie, is net klein stout, as ek dit so kan stel. Ja, hulle weet nog nie. Hulle weet nog nie werklik waar. Hulle sê baie keer dinge, maar hulle het nie idee waarvan hulle praat nie. Dan kom die kind op 'n punt waar daar eintlik sonde begin inkom, bewuslike sonde, en dit is waar die hele ding begin Die oomblik verander. wat die kind skaam raak vir die Here, dan weet jy dis daai oomblik. Soos die skaam van Adam en Eva. Ja, as jy vat byvoorbeeld, en dit is baie mooi. Kinders, ek meen my kleintjies ook, tot op 'n sekere stadium, man, hulle het dit uitgebasyn, hulle pa se pastoor en is die en my kinders wil voor in die kerk wees en al die goeders. Dan kom maar 'n punt dat hulle 'n bietjie onttrek. Dan moet jy hulle raak skaam. Net soos Adam en Eva. Kom hulle eintlik, hoor hierso, maar nou is ek besig met sonde, dan onttrek hulle. So ja, dit sê vir ons baie. So op daai punt, dit is wanneer daai kind hom ook moet begin bekeer. Siel dan duisternis. Dan moet jy jou keuse maak. Ja. Ook, ook. Ja, hy is dan net vasgevang in duisternis. Presies. Mense het ons al gevra, hoorie, gaan jou siel nou uit duisternis in lig en gaan dit weer terug en so. Ons weet nie. Ons weet nie, duisternis omring jou en lig omring jou, word deel van jou lewe. Presies hoe dit werk, weet ons nie, maar ook weet ek as ek die Here dien, is my siel ook daar in die vergadering van God se koninkryk. So my siel is definitief nie in duisternis nie. Maar ek kan nog duisternis dinge doen omdat daar nog sonde in my hart is. En dis hoekom ons belydenis van sonde het en al daai dinge, om daai duisternis die hele tyd van ons al weg te kry. Maar ons kan naderhand so toegee aan daai duisternis dat ons weet ons siel daarin vasgevang raak. Dis kom mens eers in die hemel kan wees met ons siel wanneer ons tot sterwe kom, dat hierdie liggaam dood is, sonde dood is. Dan kan ons eers in die paradys wees. In God se teenwoordigheid. Ja, en jy as kind van die Here, as jy te sterwe kom en jy het volhard, dit gaan nou nie oor jy het nou 100% nie meer sonde gedoen nie. Jy het volhard, jy het jou ding gedoen ensovoorts. Dan is jy afgesny van alles wat hierdie aardse liggaam vir jou hel en smarte meegegee het en veroorsaak het. Toe nou, sommer vinnig, en toe sy nou in die paradys. Ek dink hulle verstaan dit. Verstaan dit, dis nie nodig. Van die man op die kruis. Dit is Ou Testament en alles. Ja, Dis eintlik 'n preek op sy. Ja, dis nou weer 'n gedagte op sy eie, ons sal weer 'n bietjie daar gesels. Ag, dankie julle. Ons waardeer dit ongelooflik baie. Lief vir julle almal. Sien weer as ons hier klaar is. Ja. Maar ons net gou kyk. Almal lyk my happy. Dankie, dankie. Kosbare lering. Ja. Okay, ons gaan op 'n stadium vandag gaan ons deur gaan Beaufort Wes toe. Dan gaan ons se 2 aandjies daaroor slaap en dan gaan ons Tygerberg toe ensovoorts. Maar ons hou julle op hoogte sodra ons hier ry en wegkom, dan gaan julle ons weer sien op die pad. Lief vir julle, lekker dagie verder. Bye bye. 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 Dit was so ongelooflik. Ja, dis baie.